Tom. Hallo Christian, hoe gaan dit? Met jouself? Goed, dankie, dankie. Dankie dat jy 'n bietjie tydjie maak om met my te gesels terwyl jy nou lekker daar op vakansie is in Kimberley. Geen probleem. Dis reg. Sê vir my, Christian, ek het 'n voeltjie hoor fluit dat jy nogal 'n kranige rugbyspeler is. Dankie, oom. Wat dink jy? Dink jy jy kan rugby jol? Ja, ek dink ja, ek is 'n slegte speler nie. Dis mooi. Ou moet confident wees, verseker. Christian, jy was nou die afgelope tydjie was jy by Wilde Klawer gewees, maar watter skool is jy? Vir wie het jy te verteenwoordig? Ja, ek is in Laerskool Jean Louw, ja, maar ons was nou in die laaste week by die Laerskool Wilde Klawer toernooi. Ja. En Jean Louw is daar in, is dit Eversdal, Durbanville, wat omgewing is dit? Ja, daar by Durbanville. Durbanville. So jy's 'n Kapenaar, dan skree jy seker vir die Bulle, né? Nee, jy sou ek skree vir die Stormers. Ek skree nie vir die Bulle nie. Ek is bly om dit te hoor. Ek is self, hoor. Ek is ook 'n WP en 'n Stormer ondersteuner. Sê vir my, Christian, wat se posisie speel jy? Ek speel buitesenter. Buitesenter. Ek sien 'n videoetjie van jou, my magtig man, ek het lanklaas 'n nommer 13 so sien hardloop op 'n veld. Baie geluk daarmee, maar die videoetjie het vir my vertel dat jy stof skop in die ander manne se oë, né? Nee. Hoe voel dit? Dit voel nogals lekker. En ek sien jy met jou spoed, is jy het jy doen jy 'n bietjie atletiek ook? Ja, ek is 'n hekkies atleet, 80 meter en 200 meter. O oh, ja, dis hoekom ek sien met jou spoed, sien jy daai gaping en dan trek jy jou ore plat en dan gaan jy. En dan sukkel die manne, né? Ja, oom. Ja. Sê vir my, en hoe het dit gegaan met Jean Louw daar by Wilde Klawer? Ons het ons eerste game gewen, en ons dag 2 het ons teen Grey College gespeel. Dit was 'n tawwe match, maar ons het ongelukkig verloor met 3 punte. En toe op dag 3 het ons teen Penzance gespeel en nogals gemaklik gewen, oom. Ek sien Grey College se telling was 22-19 en ek het ergens gelees julle was nog voor hier in die laaste minute. Ja, ons was ek dink dit was laaste so 10 minute oor toe het hulle voorgevat en toe het ons hier weer geskoor nie. Ja, is nog steeds 'n goeie uitslag om teen Grey College so goed te doen, hè. En hoe het jy die Wilde Klawer ervaar as 'n jong, jy's nou, wat is jy, 13? Ja, ek is nou 13. En hoe het jy dit ervaar? Nee, dit was verskriklik lekker. Ek was laas jaar ook by die Wilde Klawer toernooi saam met Jean Louw, maar dit was vir my 'n groot voorreg om vir my skool net rugby te kan speel by een van die grootste sporttoernooie in die land. Absoluut. Ek dink dit is 'n versekerde voorreg. Ek het dit self ervaar toe my seun nog jonger was. Dit is absoluut vir 'n ouer, né? Kan jy dink hoe trots jou pa en jou ma is as hulle jou nou so sien hardloop, né? En dan al daai mooi video's wat gemaak is. Ja. Ja. En natuurlik het jy baie waardering vir jou ouers wat al die pad saam gaan en jou ondersteun. En natuurlik jou broer ook, né? Ja, ek is baie dankbaar vir my ouers wat kom ondersteun het, maar ongelukkig kom my broer nie kom nie, want hulle moet saam met die bus ry vir Wilde Klawer, so. Ja, natuurlik, maar te veel moeite om hiernatoe te ry. Natuurlik, maar hy is nou ook by Wilde Klawer, is dit nie? Binnekort. Ja, hulle het vandag in Kimberley ingekom. Ja. Nou sê gou vir my, as jy nou jou rugby togs gaan aantrek volgende jaar, watter skool gaan jy dit by aantrek? O, ek gaan definitief na 'n Hoërskool Stellenberg toe. Stellenberg. Yes, like, ek het gesien Stellenberg se rugby het die afgelope jare pragtig verbeter. Ek dink hulle is 'n hoe sê hulle in Engels, 'n force to reckon with, né? Nee? Ja, oom, hulle het uit nêrens uitgekom en nou is hulle een van die beter skole in die land. Ja, doen baie goed. Daar word harde werk daar gedoen. Christian, dis heerlik om met jou te gesels en ek is baie trots op jou. Dis lekker om 'n jong man so te sien hardloop. Dis altyd lekker om te sien as talent en dat jy jouself geniet. Dis die belangrike deel, né? Nee? Jy geniet jouself in die proses. Ja, verskriklik. Dis baie lekker om rugby net te kan speel met my vriende. Ja, dit is die groot belangrikste deel. Ek wens jou voorspoed toe en 'n lekker seisoen verder. Ek hoop Jean Louw doen sommer fantasties in hulle plaaslike seisoen en dat jy volgende jaar heerlike rugby gaan speel met die toks aan. Baie dankie, oom. Okay, Christian, lekker om met jou te gesels. Dankie dat jy bereid is om te gesels. Geen probleem. Dankie, mooi aand. Mooi aand. Bye.